Here, ons aanbid U. U is die koning van die konings en die Here van die leerskare. Daar is niemand soos U nie. Uit U en deur U en tot U is alle dinge. Here, U is die begin en die einde. U is ook alles tussenin. U gee sin en betekenis aan ons levens. Ons aanbid U, ons eer U, ons prys U, ons loof U, ons erken U, ons buig laag voor U troon, Vader, Seun en Heilige Gees. U is waardig om die lof en die eer en die dank van ons harte te ontvang. En ons is so dankbaar en bevoorreg om vanoggend in die teenwoordigheid te wees van hierdie God. God is hier teenwoordig. Laat ons biddend nader. God is hier teenwoordig. Laat ons biddend nader. Amen. Lieve gemeente, genade vir julle en vrede van God onze Vader en die Here Jesus Christus in en deur die kragvolle werk van God die Heilige Gees. Ons gaan die Here nou loof en prys. U kan gerus saam staan en so deur die masker kan u met enthousiasme kan u sing. Laat die hemel bly wees, laat die aarde dan juig. Sien die heerlijkheid van Godse kracht, oor die treene van die see. Laat die bome sing van blydskap, laat die nasies dit hoor. Sien die heerlijkheid van Godse kracht, oor die treene van die see. En hy kom op die aarde, en hy kom om te heers. En hy kom in sy majesteit, en hy kom om te heers. Vandag tot dag sal ek in my huis die Here loof. Vandag tot dag sal ek sy naam besing. Vandag tot dag sal ek in my huis die Here loof. Vandag tot dag sal ek sy naam besing. Sy naam besing. Die treunen van die see, laat die bome sing van blydskap, laat die nasies dit hoor. Sien die heerlijkheid van Godse kracht, oor die treunen van die see. En hy kom op die aarde, en hy kom om te heers, en hy kom in sy majesteit, en hy kom om te heers. My vesting sterk.
met my hart, met my siel, met my woorde kom ek kniel. Halleluja, sal my lewe sing. Laat my vol, laat my vlees in my gedagte heilig wees. Halleluja, sal my lewe sing. Jesus, He is my morgenster. In rede my feesten staan. U het die naam bo alle name. Hier is my lewe, hier is alles. Met my ziel, met my woorde kom ek kniel. Halleluja, sal my lewe sing. Laat my vol, laat my vlees in my gedagtes heilig wees. U is my God, my Heer, en ek kies om te leef vir U. U is my God, my Heer, halleluja. U is my God, my Heer, en ek kies om te leef vir U. U is my God, my Heer, halleluja. Met my hart, met my siel, met my woorde kom ek kniel. Halleluja, sal my lewe sing. Laat my wil, laat my vlees in my gedagtes heilig wees. Halleluja, sal my lewe sing. Sal my lewe sing. Sal my lewe sing. Ek lees graag vir u uit Kolossense hoofstuk 3 en ons is in die gemeente op pad met mekaar rondom Kolossense hoofstuk 3. En net een paar verse, aangesien julle saam met Christus uit die dood opgewek is, moet julle strewe na die dinge daarbo waar Christus is, waar hy aan die regterhand van God sit. Rig julle gedagtes op die dinge wat daarbo is, twee keer dat die woordjie genoem word. Nie op die dinge wat op die aarde is nie, kan ons maar sê die dinge wat hier onder is nie. En dan die motivering, want julle het gesterf en julle lewe is saam met Christus verborge in God. Wanneer Christus, wat julle lewe is, by sy wederkoms verskyn, sal julle ook saam met hom verskyn en in sy heerlikheid deel. En in sy heerlikheid deel. Daar is 'n studie gedoen, hier rondom 2005, wat gesê het dat mense het tussen 12.000 en 60.000 gedagtes per dag.
wat deur jou kop gaan. Later het mense navorsing gedoen gesê, julle weet nie waar kom daai syfer vandaan nie, maar het lyk vir my min of meer dat mense by 6200 gedagtes min of meer hulle vrede vind. Ons bedink elke dag ongeveer 6200 dinge. Wat ek wel dink waar is, is dat die meeste van daai gedagtes negatief is. Dat het soveel is as wat die navorsing sê, weet ek nie, maar daar word bereken dat 80% van ons gedagtes negatief is. En 95% van die goed wat ons dink is die goed wat ons gister en eergister gedink het. Met andere daai aan mekaar herhalende gedagtes, die goed wat oor en oor en oor in 'n ou se gedagtes afspeel. Nou, van die negatiewe gedagtes wat ons koester, realiseer 85% nooit nie. Van die negatiewe goed wat ons dink, realiseer 85% nooit nie. En van die 15% wat oorbly, 79% daarvan, vind ons uit dat ons het in elk geval gemakkelijk kon hanteer, of dat het nie so sleg was nie, of dat het sigself self opgelos het, of dat ons 'n baie waardevolle les geleer het. Met ander woorde, 97%, dis wat die navorsing sê, van ons gedagtes is sonder substansie en dit word gevoed deur 'n pessimistiese ingesteldheid wat ons eintlik nêrens bring nie. Dis hierdie innerstyd van ons eie bestaan. Maar daai klein persentasie van negatiewe goeders wat dalk wel mag manifesteer, dit bepaal die manier waarop ons lewe. En soveel van ons lewens is negatief en hardvochtig en depressief en donker en hopeloos en noem maar op. Dink maar aan die eie gedagtes en hoe dat jy met die eie gedagtes omgaan. En daardie gedagtes bepaal die kwaliteit van ons lewens. En baie van ons moet dalk erken, maar ons lewens is nie wat kwaliteit betref so hoog nie. Iemand sê, ons moet 'n gedagte audit doen. Dit is nogal 'n oulike ding. Soms so nie daar waar jy sit in die eie gedagtes, as jy nou op 'n skaal van 1 tot 10 teken, en jy het nou aan die linkerkant byvoorbeeld, hoeveel gedagtes in 'n dag is meer negatief en bekommerd en donker en hopeloos, dan kom ons hier na die 1 toe, 2, 3, 4, 5, en aan die ander kant van die skaal, hoeveel van dit wat in die gedagtes omgaan, bring vrede en harmonie en rustigheid en tevredenheid. In die plot is self op daai skaal, dan is dit waarskynlik waar dat die meeste van ons eintlik maar meer hier na die negatiewe kant toe neig. Hoeveel van ons gedagtes is inderdaad negatief en op die skaal na positief toe, waar min of meer lê ons? Hoeveel van ons gedagtes is eintlik maar wêrelds? Dis maar gedagtes wat met die hier en die nou en die onmiddellike en die goed wat waarskynlik nie gaan gebeur nie, te doen het teenoor dit wat Paulus vir ons leer in Kolossense, naamlik dat ons gedagtes moet terug op die dinge wat daar bo is, waar God in Christus Jesus is en omdat ons saam met hom gesterf het en saam met hom begrawe is, het ons saam met hom opgestaan en sit ons reeds in hemelse plekke in 'n posisie van heerskappy en behoort ons nie te sê, maar het goed gaan goed met my onder omstandighede nie, want ons is bo die omstandighede. Want ons sit in Christus Jesus nou reeds in hemelse plekke. Dominee Rudy Swanepoel, 'n prediker van Johannesburg, hy skryf in die lig en hy sê, dan begin hierdie gedagtes hier in jou oorlog maak. Dis eintlik die tema van sy skrywe. En dan voel ons so elendig sleg oor die goed wat in ons gedagtes omgaan. Hoe dikwels sê ons nie vir mekaar nie, hoe is dit moontlik dat ek wat veronderstel is om 'n kind van God te wees en deur die Gees van God beheers te word, hoe is dit moontlik dat daai gedagtes in my kop opgekom het? En julle weet wat sy gedagtes in julle kop rond dwaal, en ek weet met watter gedagtes ek somtyds stry, en ek, Here, waar kom dit vandaan? Ek is dan die kind, die Gees woon binne my, ek is ernstig met u, maar ons moet nie te moeilik en te hard wees met onsself nie, want ons is nog in hierdie wêreld, en is deel van die stryd waarmee ons te doen het, en ons gaan probeer by jou oplossing uit te kom, maar dit is so, dit is 'n warboel van gedagtes, en 'n klomp daarvan, iemand het gesê, most of it is useless, repeated and useless, rubbish. Iemand sê truth or trash. Ons kan maar net weggooi. Dit beteken eintlik niks nie. Ons moet, Joyce Meyer het 'n boek geskryf met die naam van The Battlefield of the Mind.
En sy wys daarop hoe dat die gedagtes wat ons levenspatroon en ons levenswijze bepaal, eindelijk al van klein tyd af by ons kom thuis maak het. Die ervarings wat ons gehad het toe ons kinders was, toe ons opgegroeid het, ja, selfs voorgeboortelik, het een bepaalde boodskap by ons thuis gebring. En ons leef die boodskap uit in hierdie wereld. En het bepaal die manier waarop ons dink en uiteindelik waarop ons optree, want die manier waarop ek dink, word uiteindelik die manier waarop ek optree. En het is, en word ek geroep om werk te doen, because no knowledge of God without knowledge of self. En ek moet vraag, maar waar kom hierdie goed vandaan, en wat kan ek daarmee doen, en waarmee kan, hoe kan ek daarmee handel? Ons kan met ons gedagtes besig wees. Our mind can be our biggest challenge and obstacle. Yet if we manage it skillfully, it can be our biggest ally, helping us to reach new heights of personal development and work performance. Hierdie liewe, liewe gedagtes. In Spreuke 23 vers 7 sê, as he thinketh, so he is. Nou, dit is bykie buiten context aangehaal, maar iets daarvan is toch nie onwaar nie. En het gaan in die bepaalde gedeelte, dat wanneer een rijk man, en denk maar in die spreuke, nee, in die waarheidsgezegdes, dinge wat daar na vore tree, en is een rijk man jou nooi om by hom te kom eet, dan moet jy voorzichtig wees, en jy moet nie sonder meer net aanvaar, dat jy goeie bedoelings met jou het nie, want jy weet nie wat in sy gedagtes aangaan nie. Die goed wat in die ouse gedagtes aangaan, spreek uiteindelik boekdele. Maar is Spreuke 4 vers 23 wat vir ons help. Hoor bykie, bewaak jou hart. En hart is een metafoor en dit word gebruik vir gedagtes, so ook die niere byvoorbeeld dui op die gedagtes, ensovoorts, ensovoorts. Bewaak jou gedagtes, meer as alles wat bewaar moet word. Die woord is bewaar. Bewaar jou gedagtes, meer as alles wat bewaar moet word, want daaruit is die oorspronge van die lewe. Die boodskap sê dit so mooi. Wees versigtig met wat jy dink. Nou, dit is my baie belangrik om te let, dat daar is een ewewig, daar is een balans tussen wat ek kan doen en wat God doen. En het help nou om allemaal alles voor die deur van die Here te kom parkeer, en te sê, Here, maar jy moet my gedagtes verander nie, hy moet het inderdaad doen. Maar as ek nie een medewerker is hierin, en sê, maar ek kan nie voortgaan met hierdie negatieve, afbrekende, pessimistische, God-onteerende, ongelovige gedagtes nie, want het bring my absoluut nêrens nie. En wanneer ek nie by plek gekom het waar ek sê, maar ek wil berekend bezig word om hierdie gedagtes in die regte richting te stuur nie, bly ek eenvoudig net een prooi van my negatieve gedagtes. Nou, ons het verskillende persoonlikhede, en persoonlikhede is melankolies, hulle is meer donker, hulle is, en hulle is meer hartsmense, dit gaan meer nie na die binnenkant toe. En ander mense is uit die aard van hulle persoonlikheid meer positief en opgewonde oor die lewe, en sien die son skyn en al die wonderlike dinge mee. Maar dit is maar sommer net, aan die einde van die dag het elkeen van ons die verantwoordelikheid om te werk met ons gedagtes. As jy dink, waarskynlik nie, dan gaan dit waarskynlik nie gebeur nie. As jy dink ek het niks om te gee nie, dan gaan jy waarskynlik niks hê om te gee nie. As jy dink ek is maar net 'n slagoffer en so baie mense leef met hierdie slagoffer mentaliteit, dan gaan jy uiteindelik ook 'n slagoffer word en leef soos 'n slagoffer, want jou gedagtes bepaal jou hele lewe. Aan die ander kant, as jy jou gedagtes onder die krag van die Heilige Gees kan begin verander en kan begin dink soos wat die Bybel vir ons leer om te dink, dan sal jy uitvind dat daar enorme potensiaal binne in jou is, want jy is 'n beelddraer van die lewende God en die volle heerlikheid van God leef in jou. En jy het sy woord en jy het sy beloftes en jy het sy gees. En daar is geen verskoning waarom ek en jy nie in hierdie lewe suksesvol, oorwinnend en triomferend kan lewe nie. Maar ons moet met hierdie gedagtes moet ons begin werk. Dit is so belangrik. Julle ken die story van die treintjie wat gesê het, ek dink ek kan, ek dink ek kan. Nee, gedagtes, ek dink ek kan, en toe aan die ander kant kom, toe sê ek het geweet ek kan. En is tyd dat ons meer daarvan, en ek baie meer daarvan, in my lewe kry. Jou lewe sal altyd beweeg in die rigting van jou sterkste gedagtes. Jou lewe sal altyd beweeg in die rigting van jou sterkste gedagtes. Wat is in jou gedagtes? As jy dit nie, en ons gaan nou kyk wat sê die Bybel daar oor, as jy nie daarmee werk nie,
sal jou gedagtes uiteindelik jou leefwyse word. Kierkegaard, Søren Kierkegaard het gesê, our lives always expresses the result of our dominant thoughts. Our dominant thoughts. So, die denke is uiters belangrik vir die geloofslewe. En het gaan nie net oor a pie in the sky when you die, nie, of a boonat. Dit gaan oor om hier, om te dink, dit wat hier in jou kop is. Ek onthou, eendag het ons daar in Hiberdien, ach, in Belito, was ons met vakantie, en ek was in 'n donker spasie in my leven, en ek is meer, dit was in 'n donker spasie in my leven, miskien julle ook en so aan. En ek het geluister, geloop, en luister na Joyce Meyer, en op 'n stadium toe sê, sy, think! Think! Jy het die vermoë om te dink, gebruik jou vermoë om te dink op 'n proaktiewe, God verheerlikende en ophou om dit in 'n destruktiewe manier gebruik wat jou en ander mense eintlik niks help nie. Daarom staan daar in Romeine 12 vers 2, daar staan ek doen 'n beroep op julle. Moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie, maar word verander deur die transformasie van julle denke. Julle denke moet vernuwe word. Ons moet ons denke na God toe bring en sê, Here, sal jy asseblief in hierdie kop van my werk, die manier waarop ek dink, die manier waarop ek my lewe inrig, die manier, die filosofie en die vertrekpunte en die paradigmas en die oortuigings en noem het maar op wat hier in my kop lewe, wat iemand iewers geplant het, wat waarskynlik van alle waarheid ontbloot is. Wat waarskynlik nie substansie het nie, wat ek vir myself geformuleer het of wat ander mense vir my geformuleer het. Sal jy asseblief my help om met daai gedagtes te deel. Ek het nou nog vir 'n groep vertel, my pa het altyd gesê, en die ouens, dis maar die manier waarop die ou mense gewerk het, nê, nee, dit is ons die kennis wat hulle gehad het en so, maar hy het altyd gesê, Jan, as jy jou vuis in 'n emmer water druk, en jy trek hom uit daai gat wat agterbly, dis hoe belangrik jy is. Nou, ek het daarmee groot geword. Is dit waar? Nee. God het my nie 'n nul op 'n kontrak gemaak nie. God het my iemand gemaak met potensiaal, met vermoë, met beloftes en met roeping. En daai roepingsvervulling gaan net intree wanneer ek my gedagtes in lyn bring met dit wat God vir my in gedagte het. En ek vergewe my pa, want dis maar waarmee ek gedink het. En julle het ook al daai goeders wat mense vir julle gesê het, dit het julle gedagtes en julle gedagtepatrone gevorm. Maar bevraagteken die goed vir 'n slag en sê, maar waar kom hierdie gedagte vandaan en is hierdie gedagte inderdaad die waarheid? En is the truth or trash? Is it truth or trash? And it's only truth when it complies with the word of God. Sê wat God van jou sê. En hy sê, ek koester wonderlike gedagtes oor jou. Ek weet wat ek vir jou beplan, sê die Here. Voorspoed en nie teespoed nie. 'N toekoms. Ek het wonderlike gedagtes vir jou. Hoor 'n bietjie hierso, hoe verander 'n mens dan nou jou gedagtes? Wel, hier is 'n wonderlike teks, luister na hom, 2 Korintiërs 10 vers 4 tot 5. Daar is soveel waarheid in hierdie teks. Ek lees eers die ou vertaling, hy sê, want die wapens van ons stryd is nie vleeslik nie, maar kragtig deur God om vestings neer te werp, terwyl ons planne verbreek en elke skans wat opgewerk word teen die kennis van God en elke gedagte gevange neem tot gehoorsaamheid aan God. Ek wil net vra, wie doen dit? Ek. Dis die waarheid, dis die belofte, dis die vertrekpunt, dis gewaarborg, as ek myself daarop sal verlaat, as ek die Here sal vertrou, as ek dit in my lewe sal integreer, is dit die waarheid, maar ek kan kyk na die verse en ek kan verbystap en my lewe niks sal verander nie, tot op die dag wat ek sê, maar wag 'n bietjie, die wapens van ons stryd, die teks sê ons is in 'n stryd, ons is in 'n gedagte stryd, die stryd is in ons gedagtes, maar ons het wapens, waarmee ons kan werk en wat daar die stryd tot oorwinning kan bring. En daai wapens is nie vleeslik nie, maar dan word dis nie menslike wapens nie. Ja, en die sielkind en al die goeders help ons baie, maar uiteindelik is dit die gees van God wat die oorwinning gee. Dis nie vleeslik nie, maar kragtig deur God. Ek kan hierdie negatiewe en afbreekende en God onerende gedagtes, kan ek in die naam van Jesus kortknip, wanneer ek vanuit die kragbron lewe, en die kragbron is God in Christus Jesus, sy beloftes en sy woord is die waarheid. Nee? Kragtig om vestings neer te werp. Wat is 'n vesting?
Dit is een plek waar die duivel hier binnen in ons gedachtenwereld kom skep het. En wat hij kom vul het met inhoud. Wat ons helaas gloe, maar wat die toets van Godse woord nie. Een vesting. Een vesting is een sterk ding. Jy moet nie dink, jy gaat net die gedagtes oornag verander nie. Jy gaan het die strijd aan sê. Want ons strijd is niet tegen vlees en bloed nie, maar tegen die macht en die overhede van die duisternis wat in die lucht is. Hier is een strijd om te strijd. Maar ons het die oorwinning, want God is in ons. Om deur God ons, om vestings neer te werp, en plannen te verbreken, en elke kans wat opgewerkt wordt in die kennis van God, en gedagtes gevangen te neem tot gehoorzaamheid aan God. Ek dink die dinge en ek sê maar in die naam van Jesus, en ek gaan nie in een strijd nie, en ek verwens myself nie, en ek is nie in een verskrikkelijke depressie oor, ek sê doodgewoon, ek het hierdie gedachte gedink, en is een gedachte wat herhaal by my, en hierdie gedachte sê, jy is useless, jy sal in hierdie leven niks bereik nie, en jy gaan zwaar kry, en jy gaan aan COVID doodgaan. En ek sê in die naam van Jesus, hy spreek die eerste en die laaste woord, oor my lewe. Ek dra die teken van die verbond. Ek weet waar die gedachte vandaan kom. Hy is uit die hel uitgebore. Ek weet wat die gedachte met my gedachte het, en dit is namelijk om my te vernietig, om my op die grond neer te gooi, om my neer te werp, om my moed te breek, om my angstvallig te maak. Ek sal in die naam van die Here dit nie toelaat nie. Ek neem hierdie gedachte nou gevangen, en ek onderwerp het aan die kracht van Godse Gees, en aan die gezag van sy woord. Krachtig, nee, ons praat van, ons moet hierdie gedagtes, daar is een mooi term wat hy gebruik het, ek wil net sien wat hy nou weer gesê, maak nou nie saak nie, ek sal nou daarby uitkom. Elke gedachte neem ek gevangen. Hoor hoe sê dit in die boodskap, hy sê dat, nie vertaling 83 sê, ons strijd is nie, dis die wapens van een mens nie, dis die krachtige wapens van God, ons vernietig redenasies, en elke hooghartige aanval teen die kennis van God, ons neem elke gedachte gevangen om gehoorzaam te word aan God en aan sy bedoeling vir ons levens. Ons vernietig alles wat in die pad van God en sy plan vir ons levens kom. Selfs die sterkste vestings van die vijand, dis die boodskapvertaling. En elke gedachte wat daar kom, in ons koppe gaan, neem ons gevangen en ons lever dit aan Christus uit. Here, hier is hier die negatieve gedachte, in die naam van Jesus, ek ruil dit in. Ruil transaksie. Ek ruil dit in vir wat die Here van my sê. O, dis die historie van een refleksiesirkel. Een refleksiesirkel is wanneer ek letterlijk my gedachte stop. Luister daar, jy is nie een gevangene van jou gedagtes nie. Jy kan dit keer. Jy kan dit stop. Dit help nie om het te weerstaan nie. Jy moet het herken. Hoe sterker jy ding weerstaan, een gedachte weerstaan, hoe sterker kom hy. Jy sê net, ek herken, ek dink hierdie ding, en ek dink dit aan mekaar. Ek dink ek is een failure, ek dink ek is een washout, ek dink ek is een nul op een contract, ek dink ek is gemors. Wat ek wil dink, ek dink oor die wereld, ek dink oor ander mense, ek herken die gedachte, maar hierdie gedachte is nie van God af nie. Een refleksiesirkel, en ek bring hom tot stop, en ek sê, wacht een bykie, wat is die waarheid? Die waarheid is, ek is beeldraad van die levende God, en God koester wonderlijke gedagtes oor my leven, en hy het wonderlijke dinge in gedagte vir my. En morgen as ek weer een gedagte het, dan doen ek het weer een keer, totdat ek een ander baan gebouw het, nee, neuroplasticiteit. Ek het een ander baan gebouw, so dat volgende keer, wanneer die gedagte kom, hy onmiddellik in die rechte richting hardloop. Filippense 4 vers 8 en 9, so nou het ek die gedagte gevangen geneem, maar nou is daar een ruimte, dat is een vakuum. Daar is een leemte. Ek dink dat die tekst wat sê, die demoon word uitgedryf, en as dit nie vervang word met iets anders nie, dan gaan al hy sê wat sterker is, en hy kom terug. Dit moet vervang word. Die negatieve gedagtes moet verplaas word. Dit moet verplaas word met inhoud. En wat is die inhoud? Die inhoud van Godse woord. Vul julle gedagtes met alles wat waar, eerbaar, skoon, suiwer, lieflik en lofwaardig is. En jy herken dit sommer dadelijk. Jy weet of het truth of trash is. Jy weet of het truth of trash is. En leef volgens alles wat julle van my geleer, oorgeneem, gehoor en gesien het, dan sal God vrede gee, sê Paulus, dis die nuwe lewende vertaling. Boodskap sê, weet julle waarin julle moet dink?
in plaats daarvan om julle te sit en te bekommer. Dink aan dit wat God, wat vir God saak maak. Is bietjie beter gewone Afrikaans. Hierdie ander voel my so bietjie verhewe. Nee, waar, eerbaar, suiwer, skoon, lieflik of waardig. Wat beteken dit? Hy sê, dink aan dit wat vir God saak maak. Dink aan dinge wat oordentlik en reg is. Dink waaraan God sal dink en waarvan hy sal hou. Dinge wat God sal sê en wat goed is. Moenie julle tyd mors om allerhande nuttelose dinge te sit en dink nie. Hou julle besig met die dinge wat die moeite werd is en wat God in 'n goeie lig stel. En hoe kry ek daai dinge in my hart en waar kry ek daai dinge geartikuleer natuurlik in die woord van die Here? En daarom het ek nodig om met die woord om te gaan sodat ek God se bedoeling vir my lewe in my lewe kan bring. Broers en susters, ons het nie nodig om volgens ons gedagtes te lewe nie. I am no longer a slave of fear. Show fear, vrees. Wat 'n rol speel dit nie in ons lewens nie? Vaderland, ek kan myself dan baie keer bekommer oor die ek bedoel, jy kan dit nie glo nie. En as ek hom entertain, dan gaan sit hy net hier. En dan weet ek dis 'n stryd. Jy knip hom kort en jy sê, I am no longer a slave to fear. I am a child of God. Ek is tot alles in staat deur Christus wat my die krag gee. Ek werp al my bekommernisse op hom, want hy sorg vir my. Hy sal elke belofte wat hy gemaak het na sy rykdom vervul in Christus Jesus in my lewe. God het my nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van krag, liefde, selfbeheersing, truth or trash. God het my nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, trash. Maar hy het my 'n gees gegee van liefde en van krag en van selfbeheersing. Ek hoef nie na elke leen te luister en te doen wat dit suggereer ek moet doen nie. Hou klein persentasie gedagtes wat ons lewens so onplesierig maak. Sal ons nie 'n stryd aan sê teenoor hierdie gedagtes nie. Sal ons nie doen wat die Here sê ons moet doen nie. Ek neem daai gedagte gevange. Ek approbeer, ek maak gebruik van die volle krag van God en ek gebruik die naam van Jesus in the name of Jesus. Iemand het gesê, when you say in the name of Jesus, things have to change. In the name of Jesus. Satan, jy het nou genoeg gelieg. Jy het genoeg gesteel. Ek vat in die naam van Jesus terug wat my erfdeel is in Christus Jesus die Here, wat hy vir my vry en los gekoop het aan Golgotha se heuwel en bevestig is deur die oop graf. Ek is nie 'n slaaf van my gedagtes nie. Hier is 'n mooi lied wat ek sommer net in slotte wil sing, as jy wil luister. Dis 'n lied wat Wian Vos geskryf het en wat iets daarvan sê. Ek vul my gedagtes rig op dit wat daar bo is. Ek vul my gedagtes rig op U, liewe Heer. Ek vul my gedagtes rig op liefde en vrede. Aan U alleen wil ek gehoorsaam. Vul my gedagtes rig op dit wat daar bo is. En ek vul my gedagtes rig op U, liewe Heer. En ek vul my gedagtes rig op liefde en vrede. Aan U alleen wil ek gehoorsaam. Meer en meer van U, minder van myself, o Here, U ken my denke, verwagtings en
lewe, lei my, o Heilige Gees. Ek wil net soos Jesus wees. Op liefde en vrede, aan U alleen wil ek gehoorzaam wees. Meer en meer van U, minder van myself, o Heere, U ken my denke, gedagtes en oprechtheid lewe, lei my, o Heilige Gees, ek wil net soos Jesus wees. Ek wil in oprechtheid lewe, lei my, o Heilige Gees, ek wil net soos Ah, Heere, U weet dat ons so sukkel met hierdie liewe gedagtes. En dankie dat U ons nie oordeel nie, Heere. U steek elke keer die vinger in ons oog wanneer ons een negatieve, slechte, God onerende, ja, selfs gedagte het wat jy nie dink, waar kan dit in die lewe vandaan kom? Ons sukkel baie keer daarmee. Trash. Gemors. Onwaar. Ja, en het werp vestings op in ons levens en het neem ons in beslag en voor ons weet, Heere, dan leef ons daar volgens die leun, maar die leun is geopenbaar. En die oorwinning is behaal. En die duivel word in die wereld in die triomf toch mee gesleur. Hy het nie die reg nie, hy het nie die reg nie, hy het nie die reg nie, om ons gedagtes te manipuleer en dit in besit te neem en vir sy eie demoniese doelwitte te gebruik nie. Ek is 'n tempel van die Heilige Gees. My gedagtes behoort aan hom. And I want to surrender my thoughts once again, Lord. I want to apologize, I want to confess that sometimes I think negativity. There's so much unbelief in me. I can't believe it myself. So much unbelief. Maar Heer, ek draai my rug daarop. En ek kies vandag op nie weer bewustelik om te sê wat God sê. Om te dink wat God dink en ook oor my dink. En om te doen waarvoor die Heere my geroep het. Sonder verskoning en sonder om weg te kruip. Maar met oorgawe te lewe. Hier is ons Heere, ons is die kinders. Dankie dat U ons lief het. Dankie dat U goeie gedagtes oor ons koester. I know the plans I have for you. Plans to bring about prosperity and not disaster. Plans to bring about the future you have hoped for.